iewers in die Weskus. Jo, en hulle loop net so, solank dit net iets visrags is. Vis is mos die vleisie. Vleis reis in mayonnaise. In Pretoria eet ons vleis, tog net nie hoender nie. Eeuw. Hebrie, wat het julle teen hoender? Kom bietjie baie toe, man. Verberga toe, dan kry ons een van die germ vir jou in. Lekke Hong Kong chicken aan mekaar te slaan. In Stellenbosch maak ek eers seker dat ek goeie wijn het. Dan kyk ek wat daarby pas. Kabeljou of galjoentjie? Nat gesmeer van die knoppelbotter. Jo. Ek sê vegetariër, ek sê stout vir 'n snaakie. Nee. Wat? En Josie eet ons groen. Wel, dit maak nie saak die taal op die tong proe nie. By die ATKV is jou plek by die tafel altyd gedek. Besoek vandag nog atkv.org.za en word 'n lid.